Goeiedag en baie welkom weer by jou spesiale bederf nommer 114. En die tema van hierdie spesiale bederf is die mooiste deel van oud word. Hierdie is so pragtig gesê uit die hart van Janet Franken wat dit met ons gedeel het. Die buurman leun oor die heining en glimlag. "Oom, hoe gaan dit vandag?" Oupa sit sy koffiebeker neer, kyk vir ouma en glimlag soos net hy kan. "Ag, alles gaan. Die geld gaan, die gesondheid gaan, die slaap gaan, die hare gaan, die vrede gaan, alles gaan." Ouma kyk op van haar breiwerk en glimlag. "Jy vergeet daarom een ding." Oupa trek sy wenkbroue op. "Wat nou weer, vrou?" "Jou sin vir humor. Dit het nog nooit gegaan nie." Die buurman lag. "So waar, oom. Ek het nog nooit by hierdie hek verbygeloop sonder om met 'n glimlag huis toe te gaan nie." Oupa glimlag beskeie. "Ag, as die Here my kan gebruik om iemand se dag net 'n bietjie ligter te maak, dan was dit mos 'n goeie dag." Toe die buurman wegstap, word dit stil. Net die wind speel deur die ou perskeboom wat oupa kort na hulle troue geplant het. Hy stap stadig nader en laat sy hand oor die grove stam gly. "Onthou jy nog, vrou? Die dag toe jy hom geplant het?" vra ouma. "Jy het gesê hy gaan eendag die mooiste vrugte in die buurt dra." Oupa glimlag. "Ja, ek het geglo dis waarvoor 'n boom leef." Ouma kyk op na die wyd uitgestrekte takke. "En nou?" Oupa kyk hoe die son se lig tussen die blare speel. "Nou dink ek, ek was verkeerd." Hy wys na die groot skaduwee wat oor die gras val. "Kyk hoeveel mense het al hier kom sit wanneer die son te warm was. Hoeveel koppies koffie is hier gedrink. Hoeveel gebede is onder hierdie boom gebid. Hoeveel trane het hier geval. En hoeveel kere het ons kinders en kleinkinders hier gelag." Hy glimlag. Miskien was sy grootste gawe nog nooit sy vrugte nie, maar sy skaduwee. Ouma vat sy hand, net soos mense. Vir 'n oomblik praat niemand nie. Toe sê oupa saggies: "Toe ons jonk was, het ek gedink die Here se seën is alles wat hy vir ons gee. 'n Huis, 'n werk, goeie gesondheid, genoeg geld." Hy skud sy kop. "Maar hoe ouer ek word, hoe meer besef ek sy grootste seën was nie wat hy vir ons gegee het nie." Ouma kyk hom vraend aan. "Dit was dat hy nooit opgehou het om saam met ons te stap nie." Ouma glimlag. "Ons het deur moeilike jare gegaan. Ons het mense gegroet. Ons het teleurstellings geken. Ons het dae gehad waarop ons nie geweet het hoe ons môre gaan haal nie." Oupa knik. "Maar elke keer as ek gedink het iets glip uit my hande, het ek ontdek ek is nog steeds veilig in God se hand." Ouma se oë word sag. "En ons het soms gedink ons hou aan hom vas. Maar al die jare was dit hy wat aan ons vasgehou het." 'n Stilte sak oor hulle. Nie 'n ongemaklike stilte nie. 'n Heilige stilte. Die soort stilte waarin 'n mens God se teenwoordigheid amper kan voel. Toe breek oupa die stilte. "Weet jy, vrou, Wat? Die wêreld is bang vir oud word. Hy glimlag. Maar ek dink dis een van God se mooiste geskenke. Want wanneer die jare alles wegstroop waarop jy gedink het jy kan staatmaak, wys hy vir jou waarop jy nog altyd kon staatmaak. Ouma glimlag. En dit is? Oupa kyk op na die hemel. Sy trou. Want die geld gaan, die gesondheid gaan, die hare gaan, die krag gaan, maar God, hy glimlag. God gaan nêrens nie. Ouma druk sy hand. En solank hy saam met ons stap, is daar altyd hoop. Die son sak stadig agter die bome. Oupa kyk na ouma met dieselfde liefde waarmee hy haar al soveel jare aankyk. Kom vrou. Waarheen? Kom ons gaan leef hierdie dag klaar. Sy glimlag, hak haar arm deur syne en hulle stap stadig huis toe. Nie omdat hulle haastig is nie, maar omdat hulle geleer het dat elke tree 'n geskenk is. En miskien, dit is die mooiste deel van oud word. Nie dat jy alles het waarna jy eens gestreef het nie, maar dat jy uiteindelik ontdek het, God was nog altyd genoeg. Selfs tot julle ouderdom toe is ek dieselfde. En tot in die gryse ouderdom sal ek julle dra. Ek het dit gedoen. Ek sal julle optel. Ek sal dra en red. Jesaja 46 vers 4 uit die Boodskap. Die mooiste deel van ouderdom is nie die grys hare of die herinneringe nie. Dit is die vrede wat kom wanneer jy terugkyk en besef God was by jou in elke seisoen van jou lewe. Hy was daar in jou vreugdes, jou trane, jou suksesse en jou teleurstellings. En soos hy jou gister gedra het, sal hy jou ook môre dra. Wanneer alles om jou verander, bly daar een waarheid wat nooit verander nie. God se trou hou vir ewig. Mag die Here jou ryklik seën. Liefdegroete, Charles Botha.